meneer 31 Die Here het vir Moses gesê: Die Israeliete moet wraak neem op die Midianiete omdat hulle hulle verleë het. Daarna sal jy sterf. Moses het toe vir die volk gesê: Kry van julle manskap gereed om oorlog te gaan maak teen die Midianiete. Hulle moet in die naam van die Here gaan wraak neem op die Midianiete. Uit elke stam van Israel moet jyle 1000 man uitstuur om te gaan veg. Hulle het toe uit elke stam 1000 man opgekommandeer. Dis was daar 12000 man wat reg was om in die oorlog te gaan veg. Moses het hulle uitgestuur om te gaan veg, 1000 man uit elke stam met Pinhas, die seun van die priester Eliaser, as hoofaanvoerder. Hy het die gewyde voorwerp uit die tabernakel en die trompette by hom gehad waarmee die oorlogsein gegee moes word. Hulle het gaan oorlog maak teen die Midianites soos die Here vir Moses gesê het. Hulle het al die mans doodgemaak, die vyf Midianitiese konings, Iav, Rekem, Sur, Ger en Reba, is in die geveg dood. Die Israeliete het ook vir Biljam, die seun van Beor, doodgemaak. Hulle het die Midianitiese vroue met hulle kinders gevange geneem. Hulle het ook al hulle beeste, vee en eiendom buitgemaak. Hulle het al die stede waar die Midianitte gewoon het en die gehaagies wat hulle oorgebly het, met vuur verbrand. Die Israeliete het almal wat hulle gevange geneem het en alles wat hulle onder die mense en diere geplunder het, saam met hulle gevat. Hulle het dit vir Moses en die priester Eliaser en die gemeenskap van Israel gebring waar hulle kamp opgeslaan het op die Moabse vlakte langs die Jordaan regteenoor Jeriko. Moses, die priester Eliaser en al die leiers Van die gemeenskap het hulle by die kamp gaan ontmoet. Moses was kwaad vir die antwoorde van die leer wat van die veld sleg af terug gekom het. Moses het vir hulle gevra: "Waarom het julle al die vroue laat bly leef? Dit as hulle wat Biljam se raad gevolg het en veroorsaak het dat die Israeliete by Pijor aan die Here ontrou was." Helaas die oorsak dat die plaag van die Here oor ons gekom het maak nog al die seentjies dood en ook elke vrou wat albei 'n man geslaap het laat elke vrou bly leef wat nog 'n magtes jy mag hulle vir julle as vroue vat ja wie van julle wat iemand dood gemaak het op 'n lijk gevat het moet 7 dae lank buite die kamp bly Jal moet julle seop en die mense wat julle gevangene geniem het op die 3de en die 7de dag reinig. Bas al julle klere en reinig alles wat van leer, boggar of hout gemaak is. Die priester Eliasar het toe tot die mans wat gaan oorlog maak, gehet gesê: "Die voorskrif wat die Here vir Moses gegee het, is enigiets wat van goud, salwer, rons, yster, tin of lood gemaak is, Alles wat met vuur vernietig kan word nie, moet julle in vuur reinig. Daarna moet dit met reinigingswater skoon gemaak word. Alles wat in die vuur kan verbrand, hoef net met reinigingswater skoon gemaak te word. Julle moet julle klere op die sewende dag was. Julle sal dan rein wees. Daarna mag julle terugkeer na die kamp toe. Die Here het vir Moses gesê: Jy en die priester Eliaser en die leiers van die stamme moet 'n opname maak van al die mense wat jy gevangene geneem het en van al die diere wat jy uitgemaak het. Jy moet dit dan verdeel tussen hulle wat gaan oorlog maak het en die res van die mense. Staan aan die यर, se dit ja af, van die gevangenes, die beeste, die donkies en die vee wat jy oorlog opgelewer het. My dier as een uit elke 500. Die gedeelte wat jy by hulle vat, moet jy aan die priester Eliaser gee as 'n offergawe aan die Here. Vat dit die volk se deel, een uit elke 50 van die mense, die beeste, die donkies, die kleinvee en die ander diere wat gevange geneem is. Gee dit vir die Lofvita waar by die tabernakel werk. Moses en die priester Eliaser het gemaak, soos die Here vir Moses gesê het. Die baie wat die mans wat gaan veg het gemaak het, was 675000 skape, 272000 beeste, 61000 donkies en 32000 meisies wat nog nie 'n man gehad het nie. Die deal van die soldate wat gaan veg het was 337500 skape, waarvan hulle 6750 vir die Here gegee het. 63000 beeste waarvan 270 die Here se deel was 30500 donkies waarvan 61 vir die Here gegaan het en 16000 meisies waarvan 32 die Here se deel was Moses het alles wat hulle vir die Here afgestaan het vir die priester Eliaser gegee soos die Here vir hom gesê het Die totaal vir die res van die Israeliete wat Moses by die soldate gevat het, was 337500 skape. 36000 beeste, 10500 donkies en 16000 meisies. Uit die deel wat die mense gekry het, het Moses een uit elke 50 persone en diere gevat en dit vir die Lafiete gegee wat by die Tabernakel van die Here gewerk het. Hy het hom maak soos die Here vir hom gesê het. Die antwoorde van die leer het toe na Moses gekom. Hulle het vir Moses gesê: "Meneer, ons het die mans getel wat onder ons beveel was. Ons vermis nie eers by ons manskappe nie. Ons bring vir die Here 'n offer van al die goue goed wat ons gekry het. Armringe en armbande, sierringe, oorringe en halskettinge. Dit moet vir ons verzoening bring by die Here." Moses en die priester Eliaser het al die goue voorwerpe van hulle ontvang. Al die goue goed wat die aanbidders van die Here kom offer het, het amper 200 kg geweg. Die mansskappe wat gaan vee het, het hulle oorlosbuit vir hulle self gehou. Moses en die priester Eliaser het die goud by die aanbidders gekry en dit na die tabernakel gebring. Dit sou die jare uit teen Israel laat dink.